met sy vlekjie. Hy sê as geen daylight soos ons in sy nie vinnig gespeel daar. Taylor, hulle speel vinnig oor na Sennen van de Merwe. Hy is nog steeds op sy voete vorn toe. Wacht voor die bal Taylor. Speel af slot, maar ja, het die bal bemeester. Het amper gelijk of hy hom aangeslaan het. Kom maar uit naar Dryden, speel naar die achterlijn. Krij die heel achter. Zandre Joseph, en is die eerste drie wat aangeteken word, die Roses. So'n half een sachte driekie. Ach, ek terug getackle door Stefan Hartman, maar nog steeds. Oeh, amper on een skip, maar dis J.P. Abrams. Wat gaan hy maak? Speel binnen toe met die vleel. Louis Honig. Dis Darling wat nou op die aanval is. Ernesto wat hom speel, ondersteuning wat hy daar kreeg van Neil Solomons. Onderskep bal wat daar verlore gaan, nou sit hierdie man Eugene Anendorf. Wat die bal kreeg, Robertson op die aanval, Darling wat hom moet terugval om in plek te kom, die bal wat daar uitgaan. Speel Ora, voorspelers daar, Snyman wat die man daar afstoot, nog steeds voor en toe. Weer al by Selman, ons speel die bal binnen toe, kreeg nie die ondersteuning nie. Dis nou Darling wat die bal het, Darling op die aanval. Een van die voorspelers daar, hy verloor die bal voor en toe. Gaan hulle die folie speel, Joseph hy gee skoppie voor en toe, die bal word gejaag deur die 14 vleel Kalle Afrika, en daar is het ook die Louis Warnick wat nou half gaan die bal wend, dit Afrika, en hy val oor die Thailand Barkley wat die bal het uitgehaal deur Opperman. Speel Fiek wat daar deur die gaaitjie is, Fiek wat nog steeds sy voet, hy kry ondersteuning, dis weer hy man, Joseph wat daar hoog deur die lug spring. Ongelukkige bal wat weer naar die kant van Darling uitkomt. Darling wat op beginne hard op die nodige ondersteuning. Zypie wat wijd speel. Ongelukkig die bal kan kry nie. En dis die vleel. Kalle Afrika wat die bal daar onderskep hier voor. Halftijd. Robertson wat gaan Darling maak. Gaat hulle punt aanteken voor hierdie jaafte voorbij is. Eerst die jaafte. Sterskrim van Robertson. En is toch wat. Oh, dit is die as kan Loot Lingeveld wat hom daar opgetel het, maar hy word daar gestuit deur Stefan Hartman. Bal is nog steeds beskikbaar. Sewe flank wat daar deeg aan hierdie man is moeilik. Renfred Adams word gekeer steeds vorentoe. Ernesto wag vir hom. Speel daar hierdie plaasvervanger man wat nou opgekom het. 21 Zedwin Fortin. Danny wat nou vra. Weer Loot wat die bal daar is sy oor, nee, word in die lug hou. Teruggetackle, die verdediging van Robertson wat nou beproef word. Op hierdie oomblik hou dit. Gaan het lang genoeg kan nou. Nog steeds Darling wat op die aanval is. Weer een van die spelers wat daar wegbreek. Aan die kant toe, wat sê die skeisrechter? En die skeisrechter gaan Opperman hem optel. Sterskrim daar deur. Vaskop, eerste vaskop. Bal word daar opgetel deur Loot Linkeveld. Speel die bal achter toe. Dit was een goeie skrim daar van Darling nou gewees. Eerste vaskop van die wat hulle gevat het daar. Ongelukkig wat Robertson taan, wat hulle so goeie skrims gehad in die eerste helfte, nie dit weer kon bemeester nie. En baie, baie goeie skrim deur Darling, eerste vaskop van hierdie wedstrijd. Darling wat speel, hierdie man is Oras Loot Lingeveld wat dat hier gegaaikie kreeg, nodig ondersteuning. Nog ondersteuning wat daar kom deur Quentin Hoop. Dis Darling wat nou vraag aan Robertson. Dis Darling binnen toe, die is 8 daar van Darling. Nie is hier Lingeveld, nie is Renfred Adams. Skade wat nou beginne samgesels. En hoe Kleeuwplas wat daar ingaan, word daar platgetrek daar. Bal wat uitkom, hulle speel na die oorkant. Getal is anders, Renfred wat ongelukkig daar op sy eie voete val. Bal is nog steeds beskikbaar by Darling, hulle speel nou weer. En is daar die jongman wat daar opgekom in 21, Zekman Fortin. Wat kyk of hy kan deegaan, maar dit is die verdediging van Robertson wat nog hou. Bal wat weer uitkom, weer Loot wat daar gaan die kan oorval. Hy skort. Dis die nummer 1 gaan hy oorval, Henwil. Wat sê die skeisregter? Die skeisregter sê ja. Bal wat daar ingegooi raak deur Williams. Is Robertson wat hom gekry het. Lyk dit my. Ja, hulle wag vir die bal om uit te kom. Willemse speel aan daar binnekant. Wie is daar sterk man nog steeds? Mikkein Fiek. Word daar so 5-3 getackle voor die doellyn. Skeisregter speel voordeel, waar kom hy uit by die Darling, maar hy sê nie, hy was 'n oortredingsfout. Is Robertson wat nou beginne, weer beginne vraag vir Al Snyman, ekskuus wat daar sterk loop hier in is. Is die manne se hare, is vinnige tik daar, speel hy oor na Loot. Wat gaan Lucas maak, hy probeer binne toe. En dis die skeisregter en die as is geklap, sê die skeisregter, Darling wat nou vinnig vat.
Kijk om die nodige ondersteuning, hy kyk om uit deur te gaan. Nee, hy gaan nie uit deur nie. Dit is Renfred Adams. Bal wat uitkom, Kameel, hy speel af vir die nummer 20. Kry hom nie, hy kry hom nie. Dit is Fortuin. Steeds, oeh, dat is die sterk agste man daar waar daar kom. Lood Linkenveld, het hy opgedruk, die skeisregter sê, kyk, wat sê hy, dat hy of die 3 toegeken is. Ons kan hier die skeisregter sien, die spelers. Tikketijd, wat gaan Daling maar, gaat hulle weer die bal tik en aanval. Ja, hulle doen dit. Fortuin wat daar probeer, die gaan weer eens die verdediger van Robertson wat ook vraag wat gevraagd wordt. Kleopas wat dat deur gaan, is hy deur, die skeisregter sê ja!